Ek het al klaar goeiemôre gesê, so nou wil ek net hoor hoe gaan dit? Gaan dit goed? Ek wil gou hoor wie is dalk vir die eerste keer by ons vandag? Wat se kinders dalk? Daar sou is iemand. Sien so 'n paar wat dalk vir die eerste keer is. Daar sou baie dankie. Ek gaan net gou vinnig verduidelik hoe dit werk gewoonlik. Hierdie welkom by ons familiediens. Dis ons tweede diens skep ons 'n geleentheid waar kinders en ouers verskillende generasies kan saam aanbid, saam kan deel in hulle geloof. So dis vir ons baie belangrik en ons sê baie dankie vir julle geduld ook. Mense 'n bietjie chaos wat ons het met van die kinders wat hier is, maar dis belangrik vir ons kinders om saam met hulle ouers kerk toe te kom. Dit is belangrik om te sien hoe dit lyk wanneer volwassenes glo, wanneer volwassenes aanbid. En vandag ook natuurlik wanneer ons een van die sakramente bedien, om te sien hoe gebruik ons die sakramente. Dis belangrik vir kinders om te sien dat kerk toe gaan nie net 'n sonnaskool ding is en dat jy dit kan los as jy klaar is nie. Dis kom wat vir ons belangrik is, dat jy saam met die kinders in hierdie diens is vandag. Of jou kinders hier is of nie, dit maak die saakie, jy is 'n voorbeeld vir die kleintjies hier rondom ons. So wat ons doen hierdie jaar, en ons gaan weer afskop daarmee, is ons wil werklik families in staat stel om bietjie by die huis ook te kan gesels oor geloof, en om dit wat ons hier leer, huis toe te vat. Want, jy sien, dit wat ons hier doen is net die beginpunt, hierdie is net 45 minute na een uur toe in een week, en ons wil graag families help om hierdie boodskap en hierdie lesse huis toe te vat. En een van die dinge wat ons doen, laat ek gevra, wie van die huisgesinne het nou al hulle eie kubus gekry, laas week? Daar is een paar van julle. Ouers, as jy so ene wil hê, laat my weet, en ek kan vir jou e-pos, julle kan het uitknip en plak, is baie makkelijk om te doen, maar hoe hierdie kubus werk is, welkom ons demonstreer. Wie wil vandag ons kubus kom rol? Wie was er nog hier? Wil jy kom? Nee, oké. Okay. Jy kan nou kom hier sonnig. Ons gaan elke sonnig doen, so ouwens, jylle gaan een beer kry. So hoe het werk is, Albert gaan vir ons die kubus gooi in die lig, en dit gaan val op een thema, en die thema is dan waaroor ons iemand in ons familie dan complimenteer. Soms so rondom die tafel dalk, as ons eet, of keier, en vandag gaan ons dit doen sommer met die ou langs jou in die bank, so ouers, julle en die kinders, dalk as dit 'n vreemdeling is, kom ons kyk iets waaroor ons moet complimenteer, dan kyk ons hoe makkelijk en prakties het. So kom ons, gooi op lekker hoog op. Wil jy vir allemaal sê? Ja. Jy inspireer my, as jy. Baie dankie. Dankie Albert, kom ons geef vir Albert aan een klap, hy het ons kubus gerol. Hier staan, jy inspireer my as jy, en dan doekie, so jy kan die sin vol maak, so complimenteer iemand, sê vir iemand hoe hulle jou geinspireer het dalk in die week wat voorbij is, ouers, vir julle kinders, as het een vreemdeling is, dalk het julle gesien iewers iets doen, dalk het julle op Facebook, dalk het julle foto gepost somewhere, maar complimenteer sommer vir die ou net al reg langs jou. Azai, fantastisch. Nou vandag wil ek so bietjie, gaan ons bietjie gesels, nie oor ons leses wat ons doen in die saal nie, want vandag het ons een speciale sondag. Wat denk julle gebeur vandag? As julle kyk na verhoog, hier is een clue op die verhoog. Wat denk julle doen ons vandag? Nagmaal, dit is reg. Nou, so ons gaan nou, as ons in die saal is, bietjie gesels oor Jesus wat sy disciples roep, maar wanneer ons hier is, nou gaan ons een bykie gesels oor die nachtmaal en wat die nachtmaal vir ons beteken. Maar voor ons daarby kom, wil ek gehoor, wie van julle vergeet nogal een klomp goed? Vergeet julle? Wat so goed vergeet julle by die keer? Huiswerk? Wie vergeet huiswerk? Wie vergeet van taak en toetsen tot vanavond na carte blanche? As ek klop vir julle. Oké, so kom ons gesels een bykie. Wat so maniere, wat so goed kan ons gebruik om ons te help onthou? Van goed wat ons baie keer baie vergeet. Ja? Een dagboek, dis reg. Mens het een dagboek, ek het nou sommer hier so net een stuk papier, mens skryf neer, wie van julle het een huiswerkboek of een dagboek wat julle neerskryf? Oké. En wat doen jy as die pen nie werk hier? Dan een potlood, oké. En dan moet jy neerskryf. En onthou jy dan om te kyk in jou boek, wat sy huiswerk gedoen is?
Nee, ons doen die betekker nie, nee. Okay, so daar ons kan dagboek gebruik en een pen. Wat nog? Wat kan ons nog doen? Jy kan? Okay, so jy wil nie kans vat, hy sê jy moet alles inpak vir school. Okay, so vat dit alles al. Ja? Hy sê, skryf op jou hand, wie van julle dit gedoen? Hier was ook my dagboek op school gewees, so dan skryf het op ons hand. Maar sê dan jy sweet en het kom so'n bykie af. Wat gebeur dan? Skryf het net oor. Hy sê, skryf het net oor. Okay, ons doen net so. Wie van julle het al op julle hand geskryf? Het het gewerk elke keer? Nog elke keer? Fantastisch. Okay, great. Wie van julle sit partij keer, soos, het jy al gehoor wat mense sê, maak een knoop of maak een touw vast met je vinger of soeits? Nee, betek hier, hulle dit gedoen ook, dan sê hulle, okay, maar maak een touw of een ding om je vinger vast, en as jy dan al kyk, dan moet jy onthou. Maar ek het nou klaar weer vergeet, hoe kom ek hier rekje om my arm gesit het. Het gebeur, nee, ons vergeet goed. Nou lang terug, in Jesus' tyd, wou Jesus baie graag hê, dat sy disciples en sy mense, moes onthou wat hy gedoen het, en wat hy vir ons gedoen het, en hoe hy lief was vir ons. So, op een tyd, iewers waar lang, lang terug, het hy saam sy disciples in een kamer gesit en hulle het geëet. Wie van julle sit uit die eetkamer of ding by die huis? Nee? En dan as julle lekker saam gekeier het, saam met die familie, dan sit julle rondom die eetkamertafel, dan eet julle. Dit was so ete gewees. En Jesus sê toe, maar weet jy wat? Ek wil dat julle moet vir altyd onthou wat ek vir julle gedoen het. So toe vat hy die brood en hy breek die brood en hy sê, maar weet jy wat? As julle hierdie brood breek, wanneer julle wat allemaal glo in Jesus? Wie van julle allemaal glo in Jesus? Nee? Hy sê, wanneer ons by mekaar kom en ons breek die brood, dan moet ons onthou dat sy lyf ook gebreek het vir ons. Nee, so dat ons lyf nie hoef te breek, so dat ons nie hoef seer te kry nie. Hy het al hierdie straf gedra. En wat was die ander ding wat hy gebruik het? Kan jy onthou? Wijn, ja, vandag gebruik ons druiwesap, maar dit maak die saakie, hulle daai tyd ook hierdie wijn gehad, en Jesus sê, maar weet jy, as ons dit drink, wanneer ons in Jesus glo, dan onthou ons dat Jesus se bloed ook vir ons gevloei het. Dat ons sondes betaal is, omdat Jesus vir ons sondes gesterf het. So dis vandag wat ons gaan kom doen, wanneer ons die nagmaal hou. So dis 'n ernstige story, jy sien, want hierdie ding help ons om te onthou, en ons moet dit onthou en vir mekaar vertel, gereeld, soos wat ons doen hier so by die kerk, en ons moet dit vier ook as ons by die huis is, want hierdie story is nou al vir 2000 jaar, het mense dit elke keer vir mekaar vertel, oor en oor vertel, en hier soos ons in Suid-Afrika, in 2017, en ons onthou nog steeds, En dan vier ons nog steeds, en ons gebruik die brood, en ons gebruik die wijn. So kom ons bid, kom ons sê vir Jesus, dankie, dat hy dit vir ons gedoen het, laat hy ons help onthou. Jesus, dankie dat die lyf vir ons gebreek het, dankie dat die bloed vir ons kon gevloei het, so dat ons nie hoef te sterf nie, so dat ons kan vry wees, en kan niet wees, so dat ons sondes vergewe kan word. Here, vandag kom ons, en onthou ons hierdie baie ernstige ding wat hy vir ons gedoen het, wanneer ons die broodjies en die druiwesap gebruik. Ons bid in naam van Jesus Christus. Ons allemaal sê, Amen. Ons het een formulierboek, wat eindelijk beteken dat ons al die formuliere, al die wijzes waarop ons goed sê, rondom sekere goed doen. En ek het vanoggend om oopgehad op een plek, en so met die dwarrel samen, die wind my bladsy voorbij geval. So toe ek hom nou oopmaak, toe kom ek achter, maar ek gaan nou vir julle lees die formulier vir die bevestiging van die huwelik. Nou, dit is baie selfde, net baie anders, soos iemand gesê het. Wanneer ons die nagmaal gebruik, en ons juist gebruik ons het vandag saam, omdat die Here nie generaties uit mekaar uitgehaal het. Hy het hier gesê, iemand wat oud is, is beter as iemand wat klein is. Want hy het gesê, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want die koninkryk behoort juist aan mense soos hulle. So wanneer God met die manne sit om die tafel as disciples, was dit nie die begin van die beweging. En aan mekaar leer hy vir sy disciples, allemaal is welkom, want die koninkryk van God is juist vir allemaal. En as iemand vir jou sê, ja, kom die kerk toe nie oor julle skyn heilig is, dan sê jy net vir daar een, maar welkom, want jy is ook skynheilig by tye, kom saam met ons. Hier belei ons tenminste, ons is skynheilig en ons gaan aan. Want allemaal van ons probeer opreg lewe in Jesus. En daarom help die nagmaal ons met die versterking ook van dit juist, om te onthou, hoekom het Jesus vir ons geleef, en hoekom het Jesus vir ons gesterf. En ek gaan so 'n bietjie later met die groot mense praat, oor die woord krag. Wie van julle weet, wat beteken krag? Ek kan nie erg so lekker sê, so help my. Ja, sê vir my, wat beteken krag?
Weet je niet rechtig. Wat betekent kracht? Ja. Power! Hey, dit verstaan. Excuse, ik moest gevraagd, wat betekent power? En dan is daar partij van die batterijen wat sê power. Die maas en paas weet het, want dis hoe lang die speelgoed hou, is power plus. Dit is interessant dat die woord vir power ook een plus teken lyk, ne? En dit plus teken laat een mens, wie van julle doen wiskunde op school? Ah, julle ken die plus teken, lyk hy nie vir jou ook so baie soos die kruis nie. So wanneer ons saam met Jesus is, dan het ons power. Sê saam met my 1, 2, 3, power. Kom ons doen het Afrikaans. 1, 2, 3, kracht. Oké, is julle nou recht? Maar kracht in die Bijbel is baie interessant. Die kracht in die Bijbel werk so dat wanneer jy nie iets kan doen nie, wat doen jy dan? Jy wat klein is, wat jy iets kan doen nie, wat doen jy dan? Ja? Jy probeer. En as jy dit nog nie recht kry nie, wat doen jy dan? Jy bid? Ja? En as dit ook nog nie werk, dit werk gewoonlik maar. Maar as jy twyfel of dit werk, wat doen jy dan? Ja? Jy vra jou pa, ja, of jou ma, jy vra die een wat die sterkste is met dit waarmee jy gehelp wil word. En dis waarvoor ons dan bid. Ons bid dat Jesus ons sal help om slim genoeg te wees om die sterkste een te kan vra. Dat Jesus ons sal help om slim genoeg te wees om te verstaan wat moet ons doen en hoe moet ons het verstaan. En wanneer ons dan nou die nagmaal vir dag gebruik, dan sê Jesus onthou, hierdie geef vir jou kracht. Wat die kracht? Die kracht waarmee Jesus kon gaan sterf. Wat daarvoor is ook kracht nodig. Wie van julle was al by 'n tandarts? Hoe voel dit? Vir party voel het erg. Vir party is pyn masochiste, hulle like dit meer. Julle sal nie verstaan wat die... Maar wanneer jy ingaan, dan kry jy die kracht om daar te wees. En as dit die werk he, dan hou hulle jou... Nee, am seker nie vast nie, ne? Alek, pak op jou mond. Sorry. Maar jy help, want mama sê vir jou, dit gaan reg wees. Papa sê vir jou, dit gaan reg wees. Die tandarts sê vir jou, dit gaan reg wees. Beteken jy as dit dan 'n bietjie seer, en dan is dit reg. En wat die nagmaal ons mee wil help, is om te onthou, dit sal alles reg wees. Want ons onthou is die nagmaal gebruik. Sêg vir my, as jy nie kos kry nie, het jy dan krag? Nee. As jy nie kos kry nie, dan begin jy gaap. Ek sien dit gewoonlik in die diens, so 3/4 in die erediens. So ons moet sulke lucky breaks vir mekaar aankondig. Dan begin jy gaap, jy begin moeg raak, jy het nie krag nie. En daar wil die nagmaal ook vir ons prakties herinner, net soos ons kos inneem, so kry ons die krag van Jesus wat ons help. Dan kom ons lees wat sê die Bybel hier oor. Bybel sê, die Heer het self die nagmaal ingestel. Daarvan vertel Paulus. Hy sê, ek het van die Heer ontvang wat ek ook aan julle oorgelever het. Die Heer Jesus het in die nacht waarin hy oorgelever is brood geneem. En nadat hy vir God daarvoor dankie gesê het, het hy het gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle. Gebruik dit om my te onthou. Net so het hy na die maaltijd ook die beker geneem gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond, die nieuwe manier van verstaan hoe ons werk met die goed, wat door my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, om my te onthou. So elke keer as ons die brood eet en as ons uit die beker drink, dan onthou en verkondig ons dat Jesus vir ons gesterf het en ons doen het aan mekaar tot Jesus weer kom. So ons gaan nou vandag gebruik om kracht van God te onthou en dat Jesus vir ons altyd sal bystaan. Ons gaan nou kans gee dat al die tekens uitgedeel sal word. Ek gevra dat julle dit hou. Die ligkleurige vloeistof gaan eerste deur, dis druiwesap. En ek dink dis ligkleurig. Dit gaan eerste deur en dit is druiwesap. Die tweede ronde wat deur gaan is wyn. En ons gaan vra dat julle dit eerst net sal hou, ook saam met die broodjies, sodat ons dit saam met mekaar kan gebruik op die ouend.
punten gehad als jij? Graad 5. En jij? Graad 6. Ken jullie elkaar? Wat is jouw naam? Anneke. Anneke. En jouw naam? Albert. Oh ja, ik weet het. En is jullie zelf de school? Dan kennen we elkaar in de kerk. Vrienden, ons probeer juist die nagmaal hierdie tyd aan die begin hou, sodat ons tussen al die generaties die er iets kan beleef. Dit is mos maar huisgesin wat ons is op die ouwe, met verskillende lede en wat ons saam met mekaar omgeef vir mekaar. En net om seker te maak, ons ken mekaar allemaal, wil jy nie so ver dit moontlik is, net draai rondom jou en net vir die ander mense vra wat hulle name is nie, asseblief. Gelukkig het julle al gevra, nee. Nou, iemand wat baie lief is vir brood, as ek reg onthou, word ek Gargantua genoem. Julle kan het Google, ek hoop ek is nog reg aan mee. Maar dit gaan nie oor of ons lief is vir brood of nie lief is vir brood. Dit gaan oor wat beteken die brood vir ons. En daarom, wanneer ons hierdie broodjie neem en dit breek, hoor gou mooi, as jy die broodjie neem in jou hand, voel hom en kyk hom en onthou dat Jesus vir jou sondes gesterf het en nou jy 'n nuwe lewe. So kom ons eet dit en ons onthou dat ons nou nuwe lewe gekry het deur Jesus wat vir ons gesterf het. Kan een mens leven sonder bloed? Nie wat ek van weet nie, nee. Behalwe as jy 'n jellyfish is. En net so belangrik soos bloed vir ons leven is, en in die Bybelse tyd het altyd gesê, bloed is so belangrik, want as daar nie bloed is nie, is daar nie leven nie. So bloed is 'n teken van leven, net soos asemhaling. So wanneer Jesus dan die beker van danksegging, nou in die Bybelse tyd, daar aan hulle tafel het hulle nie sulke fancy goed waarskynlik gehad nie. Ek weet nie regtig, maar ek weet dit is hulle het mos alles met pottery gemaakt, so dit was pottery goed, gewone items wat hulle gebruik het. En toe het hy die beker geneem en gesê, maar weet jy, as jy nou mooi dink aan oor, dan is dit my bloed. En wanneer jy dit neem, dan het jy deel aan my, dan is jy saam met my een. En dan beteken dit, wanneer ek vir jou sterf, is dit asof jy self gesterf het. Wanneer ek vir jou sondes boet, is asof jy self jou sondes vir my gegee het en daarvoor gesterf het. Daarom maak Jesus ons heel en geef ons nieuwe leven. En daarom kan ons nou die druivensap en die wijn neem en dit slik en onthou dat ons nieuwe leven in Jesus hiermee kry. Ek het nou nie vooraf met my tafelmaats gereel nie, maar wie van julle twee sien kans om vir Jesus dankie te sê en te bid en dankie te sê vir wat ons nou gedoen het? Sien jy kans? Kan jy kan moeite maak, ek sê. Kom ons bid saam. Dankie, Here Jesus, vir alles wat u vir ons gedoen het. Dankie dat u vir ons aan die kruis gesterf het en vir ons sondes doodgegaan het. U, dankie dat u altyd vir ons sal lief wees. Amen. Kom ons lees Efesiërs hoofstuk 3, bladsy 253 in my Bybel, vers 14. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon,
en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe, in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. En omdat het gebed is, eindig hy dit met die woord Amen. Vers 20, ons kan eintlik 'n hele jaar oor hierdie gedeelte preek, so ryk is dit. Maar net vers 20 as 'n invalsteks of 'n fokusteks, en dit is wat sê, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe. Maar ek wil vandag 'n bietjie praat oor die regte groot K. Wie van julle het onlangs iets beleef wat jou nogal bekommerd gemaakt het? Sien, lus om jou hand op te steek, dan knip jy net vir my oog. Ek sal dit nie verkeerd interpreteer nie. Een of ander tyd kry jy sulke goed wat net oor jou pad kom en dit gooi jou so half 'n bietjie omver en jy wonder wat om daarmee te maak. En so 2 weke terug het Wilma na die dokter toe gegaan en om te kyk na 'n plekkie aan die binnenkant van haar kakebeen, teen haar kakebeen wat nie herstel nie. Dis nou al wie weet hoe lank wat dit aangaan. En die volgende wat hy vir haar sê is, of toe sy nou by die huis kom, toe kan ek sien, Wilma is, behalwe vir haar vroulike self, is haar vroulike self als nie in plek nie. Sy is nie, sy is 'n bietjie strak in die gesig. En toe ek nou vraag vir haar, toe kom ek achter, maar die dokter het die groot K woord gebruik. Nou weet julle al wat dit is die in die tyd? Ek kan maar so baie K woorde wees, maar okay. Hy sê vir haar, en ons moet na die plekje laat kyk of dit nie kanker is nie. Nou, 99% van die kere is dit mos nou nie so iets, maar net hy odd chance, of hy 99,5 keer begin een mens wonder. Want normaalweg sy dokter sê, met vir een of ander toets gaan, is jy nou eindelijk heel alright daarmee, maar as die groot K woord gebruik word, dan begin jy al hoe meer onheilspellende gedagtes so goed kry, ten spuite van die feit, dat die herstel so goed is, ten spuite van die feit, dat chemo wonderlike goed vir deze daad doen, ten spuite van die feit, dat chirurgische ingrype mense help, om met kwaliteit lewe nog verder te leef, maar somehow die onzekerheid gaan sit net so, die van julle wat ook al had deers, sit, gaan sit net so effens in jou kop. Nou die punt is, dis normaal, om aan moontlike negatiewe gevolge te dink. Want dis hoe ons as mense se breine opgestel is. Ons brein is juist opgestel dat ons op daai onbewuste vlak met ons amygdala vinniger kan reageer op impulse as wat ons logies kan dink. En daarom doen mense partykeer baie stupid goed in sulke tyd, want hulle praat ook van die amygdala hijacking, want dit beteken wanneer die amygdala die goed kanaliseer, dan stort dit doodgewoon adrenaline in jou systeem, kortisol wat die stresshormoon is, sodat jy onmiddellik reg is om te veg en al die goedes te kan doen, of te vlug of te vries, en deesdae het ek agtergekom, of voor te plant of te vreet. Maar in elk geval. Maar die bottom line is, jy dink nie in die oomblik rationeel nie. Interessante van die amygdala ook is, dit onthou als wat van tevore sleg gebeur het om jou te bewaar daarteen. So voor jy nog kan dink, reageer jy blitsig. En wanneer jy dan 'n woord hoor wat al so gelaai is met die tye saam, soos die groot K, dan onmiddellik skop jy amygdala in en kry jy adrenaline rush en al die nonsens wat daarmee saam gebeur. En wat dit nog vererger is, die amygdala werk baie goed met geheue prentjies, want die visuele werk altyd vinniger as die wat jy hoor of as wat jy voel als. So die prentjie word onthou. In ons gemeente het ons 'n dame gehad op 'n stadium, wat vanweë kanker, het sy haar hele mond verloor hierdie kant. Haar hele gesig het verander. Hulle moes haar tong wegsny. En later toe ek en Wilma nou gesels, toe kom ons agter, maar ons het daai selfde prentjie in ons kop gehad. Want of jy nou wil keer of nie, koep, daar is sy in jou kop. So wat doen 'n mens nou in so 'n storie? Ons beleef allemaal gereeld situasies wat vir stres gee. Dis normaal, dis die lewe. Maar wanneer die stres in jou binnenkant te lang aanhou, dis wanneer dit jou begin opvreet. En wanneer jy negatieve goed begin ervaar. En dan die vraag wat baie mense partykeer vir jou vra is, is gelowiges ook veronderstel om te stres? Ek wil julle dan nou vir Christus. Die goeie nuus is, as jy nie stres ergens in jou lewe nie, is jy nie normaal nie. Gelowiges is normale, fisiologiese, biologiese mense.
So ook gelowiges vind die amygdala beheer, ook die gelowiges vind die denke rondom, maar wat die verskil is wat ek dink, is dat ons die geloofsvertroue die stress op so'n manier kan verwerk, dat het op die eind betekenisvol raak. En dit beteken, jy gaan in die stress in, maar jy bly nie daar vertoef nie, want jy het 'n ander manier van daar na kyk, die gesonde geloofsvertroue. Want wat gebeur met gesonde geloofsvertroue? Jy begin vra, wat dink God in die situasie? Hoe werk God nou in my situasie? En dis waar ons die verskil maak tussen ander mense. Ons het nie net stress nie. Ons is stress met 'n oplossing. Ons is stress met 'n betekenisvolle verwerking en manier van dit hanteer. Wat ander mense nie het nie. En daarom gaan ons in die situasie en ons kan gou daar uitkom. Want jy het die normale liggaamsreaksie, maar jy het die geloofsfunksie wat jou help om weer perspektief te kry daarop, ander dimensie daaraan te sien en die emosies op 'n ander manier te bestuur. En is een kwestie van waar sit jy op die ou end jou fokus. Want as jy bly by die fokus van waarom, en jy gaan soek dit by jouself, en hoekom is jy nou mislukking, hoekom is jy die odd one out, of wat jy ook al, dan bly jy in die moeilikheid, want dit is een afwaartse spiraal. Maar as jy betekenisvol saam met God daarna gaan kyk, en sê, hoe wil ek vir God hierdeur dien? Waarmee is God hier besig, so dat ek God sy naam op 'n betekenisvolle manier kan vereer? En dat is het 'n opwaartse spiraal. Dan raak jy al hoe meer positief. Dan tel jy die geleentheid op om te sê, ook hierdeur beur ons voort na 'n ander type lewe en maak ons die aanpassings wat daarby gaan. Nou, ek het 'n bietjie gaan lig opsteek by Paulus, want ek dink die ou het die stress manual uitgevind, toe ek nou in die Bybel lees. Hy skryf hierdie brief, terwyl hy 'n gevangene in Rome is. Nou, hy is weliswaar in huisarrest, maar het beteken hy is verhoor afwagtend, en jy weet, daar gee daar, in die tyd het hulle somme mense vir die loose vir breakfast dran gegee. So jy weet, daar is moeilikheid as jy nie jou saak wen nie. Of as die loose nie alright is vir jou nie, dan gee hulle vir jou gladiator, wat somme vir jou wys hoe jou lyf baie meer gate kan hê as normaal weg. So die, jy kan dink hoe Paulus het sy bietjie stres daar gehad. Maar lees wat hy self sê in 2 Korintiërs 11. Hy sê, ek was meer in die tronk, ek is dikwels geslaan. 5 maal het ek van die jode die gebruikelike straf van 39 houe gekry. Miskien moet julle net hierdie terugvoer mic monitor afsit, want ek dink is hy wat die, en die ander mics. Wat nou interessant is met dit, is wie van julle, ons kan ons nou break onder mekaar? Want baie van julle, as ek die ouderdom so kyk, was nog in die era toe daar nog pak gegee is. Wie die meeste houe gehad? Johan, jy lyk asof jy wil bieg. Wat was die meeste op een slag? 6. Ok, wie bied? 6 vir die eerste slag, 6 vir die tweede slag. Wie het meer as 6 houe op een slag gehad? Wat is die helse pak? Johan, lyk met jy, ons sal vir jou, maar het, is hier nog van die lekkerkies die, vandag lyk my wen jy hierdie ene. Vriende, 6 houwe, die van julle wat gehad, kan ek gou vir die dames vraag, wie van julle is met hulle nie al op die hand geslaan? Ah, ken het, was het alright? Geen maar nog. Ah, is hier manier nie. Ek sal my nie vir die kinders vraag wat deesdae gebeur nie, ek hou my nou uit die huidige situasie uit. Maar ek weet in die gemeente was in Buffelhaarse 4, was daar so'n orbale, oké, okay, deesdae sal jy gesê, dis ADHD, maar daai het niemand dit geweet, so hulle het gesê, is orbaal stout. Maar sy op een stadium begin die ookie baie stil sit in die kerk. Ek vraag op een stadium vir die mama, wat jou geheim? Sy sê, ek het so kort houtlepelkie wat ek in my kerk handsak dra. Sy te woelig raak, maak ek die handsak net oop. Ek het nie gevra wat die houtlepel sy naam is, want daai het was nog so ordentlik, hulle het die ding waarmee geslaan is, sy naam ook gegeet, julle dit ook, nee. Kom gesels met hierdie ou, of daai ene. Het betekent was het sommer een bordpasser. Nou, dink jou nou in. In Paulus' tyd het die ouwens uitgehaal, want onthou, jy mag dit nooit weer gedoen het. Dit is die doel van straf gewees. Nou, dink jou in, as jy 39 houwe, Johan, jy weet klaar hoe intens 6 was, as jy 39 van die houwe gehad het. Lees die ander goede, 3 maal het ek skipbreek geleid, 1 maal is ek met klippe gegooi, dag en nacht in die oopsee deurgebring, in gevare van riviere, rowers, volksgenote, heidene, you name it, harde werk en swaar kry, nagte sonder slaap, dikwels honger en dors, sonder skuiling of bedekking teen die koue. En dan skryf Paulus nogal interessant, behalwe dit alles was daar nog die daaglikse bekommernisse, die besorgdheid oor al die gemeentes. So ek dink Paulus het geweet hoe lyk stres. En as het Paulus wat hierdie woorde van Efesiërs 3 vers 20 skryf. Aan God, aan hom,
wat deur sy krag wat in ons werk, machtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe. En die geheim lê in die woord krag, maar sy aardige krag. Ek het nie eens neergeskryf hier dat dit dieselfde woord is wat gebruik is toe Jesus uit die dood opgewek is nie. En nou wil ek kom by die regte groot K. Ek dink die regte groot K is daai ene, die krag. Want daarmee kry jy die vermoë, soos die kinders nou gesê het, die power om enige situasie te kan hanteer. Net drie goed uitlig daaroor. Die een is die krag van die drie enige God lê in die feit dat ons dan al hoe meer afhanklik word van God. Dis 'n omgekeerde krag. Dis nie 'n krag wat sê jy's nou op jou eie en jy's nou dinamies en jy's Mr. Universe of wat ook al of Mrs. Universe nie. Paulus skryf daaroor in 2 Korintiërs 12 vers 9. Hy sê hy vra vir God oor die goed om hom te help en sê God vir hom, "My genade is vir jou genoeg. My krag." Nou is dit daai woord van dinamiet. My dinamiet kom tot volle werking wanneer jy swak is. So wanneer kry jy krag by God? Wanneer jy jou afhanklikheid van God betuig. Wanneer jy sê, "Here, ek kan nie anders nie, ek surrender, ek gee oor." Dis wanneer jy die krag van God ervaar. Vriend wat lank deur 'n moeilike tyd gegaan het, sê vir my hierdie week, "Dis jy is die punt wat hulle geleer het." Is dat hulle eintlik net van God afhanklik is. Want dis waarin hulle krag was op die ou end. Dit beteken nie als is met eens wonderlik en hanteerbaar nie, jy gaan deur al die emosies, want jy's 'n mens. Maar jy kom aan mekaar by die punt waar jy sê, my krag lê in God. Ek gee myself weer oor. En jy keer gouer en meer terug na God, en stadig maar seker begin jy groei in afhanklikheid van God. En dan is dit okay, al is dit nie okay nie. Een tweede woord van krag. En dit laat ons leef as hun missie. En ek het hier 'n fout daar gemaak om te teken, om die woord as te gebruik as met 'n missie of 'n roeping nie. Jy sien die punt van die saak is, wanneer jy 'n roeping of 'n missie het, en jy het dit net, dat is so klere wat jy ander uittrek soos het jou pas. Maar die oomblik wat God jou in daai situasie oortuig van wat jy doen, hoe afhanklik jy van hom is, dan begin jy leef as die teken. Jy is die betekenisvolle persoon. Jy is die een wat dit optel as die manier van leef om 'n getuie vir God tot sy eer in hierdie wêreld te wees. En ek vind dit in die vorige verse. Vers 3 vers 7. Van hierdie evangelie het ek 'n dienaar geword. Met ander woorde, daar's nie vir my nou meer 'n ander opsie nie. Ek is, dis my identiteit. Ek is 'n dienaar van God. Ek is 'n evangelis. 'n Voorreg wat God in sy genade aan my gegee het, deur sy krag in my te laat werk. So Paulus kan nooit weer wegloop van waarmee hy besig is, want hy het nie 'n roeping nie, hy is die roeping. Hy is die missie van God. En dit gebeur in so 'n situasie met jou wat jy stres te veel raak, as jy met God ernstig begin praat, dan kom jy agter, wat is die werklike essensiële jy waarvoor God jou bedoel het? Om op hierdie aarde te wees. En dis wat jy moet doen en dis wie jy moet wees. Want dis jou identiteit. Dis waarvoor jy bedoel en gemaak is. Ek sluit af met die laaste gedagte. Krag van God maak ons innerlik sterk. Vers 16. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Terwyl mens nou besig is met die goed, te sien jy mos nou meer van die goed raak, want jy fokus nou op iets. En nou is dit vir my opvallend vandag, hoeveel mense ek gesien het, wat naasbestaandes aan 'n kankerdood afgegee het. For that matter, aan ander maniere van sterf ook afgegee het. Maar weet jy, by hoeveel van die mense se sterfbeddens was ek? Wat daardie mense wat besig is om te sterf, vir jou op die ou end, vul met die vrede van God, omdat hulle innerlik sterk deur God gemaak is om te aanvaar en te verwerk wat nou gebeur. Dis die krag van God. Om te weet al gebeur dan ook wat ons op aarde dink die ergste mag wees.
dat ons nog een hemelse hoop het, dat ons nie alleen deur die ding gaan nie. En dan stap ek daar by hospice uit, of waar die mense versorg word, en dan voel ek skaam oor ek nog vandag oor 'n paar goed gewarry het, en die mense my eintlik moet ingepraat het. So soms is die stres horribaal, en elke dag. Maar Efesiërs 3 sê aan hom wat deur sy krag wat in ons werk oneindig magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe. Was nogal vir my mooi woorde toe my vrou destyds vir my sê, sy het my lief. Was altyd 'n ou gehad wat gesê het, Mina Moo, I love you. Maar dat was nie helemaal op baie manier nie. Maar anyway, maar ek kan vir jou sê, die mooie woorde is, as iemand jou mond oopmaak en daar inloer en jy dan sê, dis nie kanker nie. En ons weet, ons gaan die goed oorkom op 'n stadium, want ons raak ouer. En die goed gaan gebeur in ons lewe. Want dit het al by baie mense gebeur op jonger ouderdomme als. Maar as my gebed, dat elke vir ons die krag van God sal ervaar, op so'n manier, dat ons vir God self in die situasie sal beleef. Mense dink partykeer baie stupid goed sulke tye, en jy probeer nie aan dink nie, maar kom dit in jou kop. Ons bly nie ver van hospice af nie, en toe sy my die oggend kom oplaai, daai aand sit ons nou gesels oor die goed, toe sy my die oggend oplaai, toe sê sy, sy het in die verbygaan by hospice gedink, dis dan nie te ver wat ek hoef te loop om my elke dag te kom besoek nie. Maar dit is nou ons sin vir humor. En ek weet nie wat jou situasie is nie. En ek weet nie waarmee God met jou besig is nie. Maar ek weet dat God met jou besig is. En dat hy sy krag, krag wat vir Jesus uit die dood opgewek het, ook vir jou bedoel het.